Leiding is 'n misterie, maar dit is so deel van ons lewe. Dit is so deel van jou lewe. Ons almal ervaar soms pyn, hartseer, seerkry iewers langs ons lewenspad. En om hierdie seer te verwoord is nie altyd maklik nie. Dit is nie altyd vir ons moontlik nie. Om nie eers te praat van iemand wat graag sal wil luister na wanneer jy seer het nie. Wat graag sal wil na luister na daardie pyn wat jy beleef nie. Ons lees in Matteus 5 vers 4. Geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Om hierdie lyding self te dra is nie nodig nie. Ons het juist gelees in hierdie Matteus 5 vers 4, dat ons pyn in woorde moet omsit. Dat ons daardie pyn na Jesus toe moet neem, sodat ons vertroos kan word. Ons moet juist daardie pyn ervaar. Want hierdie troos sal vir ons vrede bring. Dit sal vir ons reinheid bring, vryheid en vergifnis. En ons word getroos deur die Heilige Gees, ons trooster. Die een wat altyd daar is en wat daardie pyn en daardie seer kry raak sien. Nou geliefdes, Christene word nie gevry waar van hierdie lyding, pyn of seer kry nie. Dit gaan altyd daar wees. Maar die belangrike is om soos 1 Tessalonisense 4 vers 13b vir ons sê, dat ons met hoop kan treur, want ons weet waar die hoop vir ons lê. Dan sal julle ook nie treur soos die ander wat geen hoop het nie. Ons hoop lê in Jesus Christus, ons hoop lê in die Heilige Gees wat daar saam met ons is wanneer ons hierdie lyding ervaar. Ons moet kies om te treur by Jesus, ons moet kies om te treur in daardie verhouding, ons moet kies om te treur in die liggaam van Jesus Christus. Ons moet kies om by Jesus te treur en dit nie op ons eie alleen wil ronddra en wil deel hê van ons lewens nie, maar om na Jesus te gaan en te treur sodat ons vertroos sal word en sodat ons ook daardie hoop ervaar. Dalk is dit nou ook vir jou in hierdie lydenstyd, daardie tyd wanneer jy voel dat jy seer het, dat jy pyn het, dat jy hartseer is. Gaan met daardie hartseer, gaan met daardie seer en pyn na Jesus toe en treur by Jesus, sodat jy ook vertroos kan word deur die Heilige Gees.